Welkom by Zenzile Life, waar ons jou help om 'n gelukkiger, gesonder jy te wees. Ek is Dr. Rita van Rensburg. 2020. Jou jaar van helder gesond wees doelwitte. Ek was ongeveer 11 jaar oud toe ek skielik besef dat ek nie kon sien wat die onderwyser op die bord skryf nie. Alles was vaag en onduidelik en ek moes voor in die klas gaan sit om te kan sien. Nie net kon ek nie sien wat die onderwyser geskryf het nie, maar selfs my vriende en familie se gesigte het vervaag. Die verandering van sien na nie sien nie was geleidelik, maar die besef dat ek nie kon sien nie, het my met 'n knal getref. Ek was vreesbevange en as kind was ek die meester van katastrofiese denke. Het ek blind geword? Hoe gaan ek voortgaan met die lewe en my drome bereik as ek nie duidelik kan sien nie? Gelukkig het ek toegang tot moderne medisyne gehad en met my hart wat in my keel klop, het my ouers my na die oogkundige geneem. En skielik kon ek weer duidelik sien. Die antwoord was so eenvoudig soos 'n bril. Maar dis 'n heel ander verhaal, want dit was lank voor Harry Potter 'n bril vir kinders mode gemaak het. Dit was 'n tyd toe meisies wat 'n bril dra nie aandag van die teenoorgestelde geslag gekry het nie. Maar hier is ons aan die begin van nie net 'n nuwe jaar nie, maar ook 'n nuwe dekade. 2020 leen om so baie te wees en in my gedagtes is dit 'n geleentheid om na die oogkundige van die lewe te gaan. Soos ons ouer word, raak ons so besig met die daaglikse lewe dat ons geneig is om te vergeet om in ons persoonlike gesondheidsontwikkeling te belê. Ouderdom en swakker gesondheid sluip skelm nader soos 'n dief in die nag. En soms is dit skrikwekkend as swak gesondheid jou verhinder om jou doelwitte te bereik. Hou in gedagte dat jy nie jou doelwitte kan bereik as jy nie jouself en jou vermoëns ontwikkel nie. Deur in jou gesondheid te belê, het jy meer lewenskrag na liggaam en gees. Een van my missies op hierdie stadium van my lewe is om mense te help om die basiese tema van 'n gesonde lewenswyse beter te verstaan. En ja, daar is 'n formule vir 'n gesonder lewe. So, oor die volgende paar weke gaan ek begin om die formule vir 'n gesonder lewe met jou te deel. Om jou lewe te verander, begin met baba-trekkies. Dit is moeilik om alles in jou lewe gelyk te verander. Die keuses wat ons elkeen maak, is altyd ondergeskik aan die keuses wat tot ons beskikking is. Kennis maak ons keuses meer. Selfs as jy gesonder wil eet, moet jy jou kennis verbeter van watter kosse die beste vir jou is. En as jy wil weet wat jy moet verbeter of ontwikkel wat jou gesondheid betref, het jy riglyne nodig waarop jy moet konsentreer. Dit help ook om jou gesondheidsdoelwitte te kategoriseer op grond van wat vir jou belangrik is. Jou doelwitte hierdie jaar kan meer gefokus wees op jou persoonlike gesondheid en geluk. 'n Verandering aan jou lewenstyl kan beteken dat jy die vaardighede moet verbeter of ontwikkel wat jy nodig het om lewenslange sukses vir jou gesondheid te behaal. As jy nadink oor waarop jy hierdie nuwe jaar wil fokus, oorweeg die volgende areas wat jou sal help met 'n lewenstyl wat 'n gesonder lewe ondersteun. 1. Vermeerder fisiese aktiwiteite. 2. Eet die kos wat vir jou lief is. 3. Moenie rook nie. 4. Slaap genoeg. 5. Verminder stres. 6. Versterk persoonlike verhoudings. En 7. Glo dat jy genoeg is. Dit is nooit te laat om leefstyl as medisyne te gebruik nie, maar hoe vroeër hoe beter, want die grootste geleentheid om gesondheid met leefstylpraktyke te verbeter, is om jou gesondheid te hou wat jy het en te begin terwyl jou gesondheid nog goed is. Anders is dit 'n bietjie soos om hompiekedompie weer aan mekaar te probeer flans. In die moderne tyd kan medisyne ongelooflike dinge doen, maar ons kan nie 'n roereier weer heel maak nie. Jy kan gesonder leef. Jy kan sê, ek gaan gesond eet, ongeag wat. Ek gaan aktief wees, maak nie saak wat nie. Ek sal genoeg slaap kry, ongeag wat. Ek gaan die versoekings van gifstowwe soos tabak en oortollige alkohol vermy. Ek gaan myself nie laat stres nie. En ek gaan onthou om elke dag iemand te koester wat ek liefhet. Jy kan dit doen. Leefstylmedisyne is ook 'n gesinsplan. Dit is medisyne wat jy kan deel met jou geliefdes. Mag dit die jaar wees wat jy sê, Ja, ek wil hierdie vaardighede hê en ek is bereid om daarin te belê en die tyd te neem wat ek nodig het om dit aan te leer. Ons by Zenzele Life gaan saam met jou op hierdie reis deur jou lewensoptometriste te wees en jou instrumente te gee om helderheid vir die lewe en 'n goeie gesondheid te hê. Ons glo dit is 'n lewensbelangrike vaardigheid om jou gesondheid 'n prioriteit te maak, want dit sal jou en die mense waarvoor jy lief is, elke dag terugbetaal. Want almal sal daarby baat vind. Dit sal nie net jare tot jou lewe toevoeg nie, maar ook lewe tot jou jare. Ons wens vir jou by Zenzele Life is om jou welkom te heet en te ondersteun tot 'n lewe van duidelike visie en gesondheid in 2020, as ook die dekade wat voorlê.